Baie welkom by ons Elim gemeenskap. Vandag wil ek graag met jou praat oor waarom 'n Elim skandering baie belangrik is. So ek gaan vir u dit verduidelik. So 'n Elim skandering, die Elim masjien wat ons het, skandeer energie. Baie mense verstaan nie dat ons in ons liggaam oral energieopwekkers het. So elke selletjie van die 300 triljoen selle in ons liggaam wek energie, is 'n energieopwekkertjie. So wanneer daar energietekort is, dan beteken dit daar's 'n wanbalans, want onthou, in die liggaam gaan dit oor balans. Die liggaam moet altyd in balans wees. So sy energie moet nie te veel wees nie, moet nie te min wees nie, daar moet balans wees. So wanneer daar 'n lae energie is, en dit is wat ons na die skandering kan sien, kan ons die areas of die organe sien waar daar lae energie is. En 'n lae energie beteken dat dit kan lei tot simptome. So baie keer is simptome baie vaag. Ietsie soos ek voel moeg, of ek voel nie uitgerus in die oggend as ek opstaan nie, of ek slaap nie lekker nie, of ek het hoofpyn. En dan is daar ernstiger goed soos naarheid en braking en diarree en sulke goeters. So dit is 'n bietjie meer ernstig. Maar 'n simptoom kan lei tot 'n diagnose. So ek het 'n vraag wat ek wil hê u moet bietjie aan dink. Wat daarvan as ons 'n probleem kan optel wanneer dit lank voor die tyd, voordat dit 'n simptoom word, met ander woorde in 'n lae energie. Want 'n lae energie kom later na 'n simptoom, en 'n simptoom word dan 'n diagnose. So die Elim masjien, Elim staan vir energie, energy level, die vlak van jou energie wat hy meet in al jou sisteme, in al jou organe. En dan energy level indicative, dit beteken hy's 'n indikator van waar die energie laag is. Hy gee vir jou altyd die 5 lae energievlakke of laagste wat swak skakels is in ons liggaam en in ons gesondheid, en die pad dan na herstel toe is baie vinniger as wanneer dit eers 'n diagnose word of as dit in simptome voorkom. En dan die laaste, die M van Elim staan vir monitor. So jy kan dit monitor, jy kan daai lae energie monitor, en as dit laag bly en kritiek bly, so daar verskillende vlakke van energie. Die laagste een is wanneer dit critical is, kritiek. Dan moet ons dit ernstig aanspreek, want anders te gaan dit oor in simptome, en daar mag dalk al dan simptome wees. En 'n simptoom steur baie mense hulle nie aan nie, maar simptome is ernstig. Dis 'n rooi liggie wat aangaan, wat vir ons sê daar's fout in die liggaam. So as ons dit kan voorkom, as ons dit in die beginstadium kan kry deur lae energie dit te identifiseer in jou liggaam, iewers in 'n orgaan of iewers in 'n stelsel of iewers in jou hormone, dan is die pad na herstel toe baie vinniger. Dan kan 'n ou leefstyl aanpassings maak. Jy kan die tekorte aanspreek in jou liggaam, en dan baie keer dan wen ons. En as jy in een stelsel dan daai swak skakel aanspreek, dan bring dit die ander sisteme en organe ook in balans. So dis waarom dit baie belangrik is om 'n Elim skandering te doen. En Elims is by ons apteke, ons noem dit 'n pre-screening tool, want dit tel 'n klomp goed af. Dis baie veilig. Babatjies kan dit doen, moeders wat verwag kan dit doen, en mense wat baie swak is en baie siek is kan dit doen. Enige iemand kan dit doen. Dis baie vinnig en baie veilig. Dit het geen nagevolge en dit meng nie in met jou gesondheid nie. So baie dankie dat u na my geluister het. Dis die belangrikheid van 'n Elim skandering. Volgende episode gaan ons bietjie praat oor hoe doen ons dit en wat wys dit vir ons. Baie dankie.